resep wat ek vir julle wil wys. Dit is 'n gewone frittata. So ek begin dit in 'n pan. Jy het nie baie Flora Proactive nodig nie, net so 'n eetlepel. Net om alles nou 'n bietjie te braai. En dan gaan ek net eie wat ons fyn gekap het braai. So saam met die ei gaan ek 'n klein bietjie ham braai. Wat ons dan nou ook gaan insit, hierdie moet nou net 'n bietjie refs optel hierso, is gerasperde zucchini of mugpampoentjies. Jy het nie nodig om 'n kunsmatige geurmiddel of verdikker by te sit nie. Ek dink die groot ding wat ons nie besef met goeders poederprodukte wat ons gebruik is dat dit baie sout bevat, nee. Dit nou ontsettend maar altyd ons moet ook bietjie sout gebruik terwyl ons kos gaar maak of sout op die tafel bysit. Goed, so terwyl ons nou die eie sag braai en die ham, het ek nou die mugpampoentjies bygesit en ons roer dit nou deur. In hierdie bak het ek 8 eiers gebreek. So hierdie is 'n baie hoë, dit het baie eiers in, maar ons gaan dit vir omtrent 6 tot 8 mense gee. So ons riglyn is, vir enige iemand wat ly aan hoë cholesterol, 4 eiers 'n week is 100%. Op hierdie stadium sal jy nou jou baba spinasieblare byvoeg in die pan, dat dit net 'n bietjie sag word. Die basis van 'n klassieke frittata is aardappel. So ons gebruik baba aardappeltjies omdat hulle GI laer is en ons nie nodig het om hulle te skil nie, so die voedingswaarde is onder die skil. Julle resep sê nie halveer dit nie, maar ek halveer dit altyd sommer so vinnig. Ons kook hulle net eers sag voor die tyd. Goed, ek sit ook 'n handvol of so 2 hande vol klein kersie tomaties wat ons net gehalveer het by. So terwyl ons spinasie daar sy is nou reg, spinasie is nou verwelk. Jy kan die spinasie net so insit as jy wil, maar ek vind hy bak nie so mooi nie. Hy die droë blare gaan nie aan die bokant en hulle raak amper swart. So is maar net vir die mooi eintlik wat jy nou hierdie ekstra moeite doen. Dat hy net nie so, en dan meng ons dit net so deur. So saam met die eier gaan ek nou yoghurt, laafet yoghurt meng. En wat ook lekker is, as jy kry jou probiotika, nee, jou goeie bakterieë wat eintlik net so goed is. Ek sal dit mens probeer nou mooi eet, laag vet vir cholesterol of diabetes, want mens bly 'n hele mens, nee, en daarom wil 'n mens kyk na jou hele immuunstelsel ook. Volgende sit ek dan 'n bietjie ricotta kaas by. Ons het ook al vir julle gesê ricotta is 'n beter keuse van kaase. En dan gooi ons net hierdie eiermengsel behoor soos 'n quiche of 'n soutert. So wat ek boop sit vir 'n bietjie ekstra smaak en gee, maar jy kan dit nou net so bak, is heeltemal voldoende. Is ek koop net gewone laafvet cheddar kaas. Dis net so 60 gram, so dit is net om daai bietjie daai goue kleur te kry. Dan gaan ons nou die oond sit. Hy bak nie baie lank nie. Jy sal sien ek gebruik 'n redelike vlak pan. As jy 'n diep pan gebruik en smaller, dan gaan hy langer bak en ek sal ook bang wees dat die eiers dalk kan skif. As jy na jou frittata kyk en hy kan nie so baie kleur nie, maar as jy hom so skud, die hele pan en hy bewe nog so in die binnekant, dan kan jy hom nog so 'n bietjie laat gaan. En ek dink ons frittata kan ek vir julle wys. Hy is nou reg. Hy's warm. En al wat ek doen is net voor dat ek dit op die tafel sal neersit, sal ek natuurlik nou weer 'n klomp blare oorgooi. Net vir die mooi. Dan sy.